Nou, dat kan geen opvang. Net zo. Assai, is mooi. Dat is cool. Hij record, go. Hij record. Oké, julle, ek staan hier saam met Frits en hy het hierdie awesome testimony wat ek gaan met julle wil deel. Hi julle, ek is vir Onomatologie en ons het Julie Wêreldkampioenskap in Holland waar R25.000 nodig gehad het. En ek het 'n hele lang tyd al gebid en gedink, ek weet nie waar ek die geld vandag gekry het, maar die God sien sy brood, ons moet net vir hom vra wat ek ons wil, ons net bly vertrou op hom, dat sal hy voorsien. En ek het woensdag aand werk by Jannie en sê ek wil my saad gee vir die kerk, want ek weet ons is geen, dan gaan God nog meer van seën. En toe bel ek hom, toe sê hy vir alles en toe kom ek woensdag aan en ek gee vir die kerk geld. En 4 dae later vanoggend, einde vanmiddag, ik krijg al die geld dat ik nodig heb, al R25.000 aan. Dat is flip en unbelievable was. God heeft hier gekomen. Dat was super tijd wat ik net wou opgeven. Mijn vlees mij gezegd, it's impossible, it's not gonna happen. En toen heb ik net die perseverance en net Godse woord verstaan. Altijd, hij komt hier en hij heeft mij voorzien. Dat is awesome. So werk die Here.